Vanoggend gaan ons nuwe kerkraadslede bevestig. Dit is mense wat gesê het, maar hulle is bereid om te dien in die koninkryk van God. Nou, ons verstaan dat die Here Jesus Christus alle mense roep om gestuurdes in die wêreld te wees. Dat ons moet besig wees as disippels van die Here. En as ons dit verstaan, dat elkeen van ons wat in hierdie geloofsfamilie gestuurdes is, disippels is in die wêreld, dan verstaan ons kerk wees as gestuur wees. Nou, die kerkraad ontvang dan die roeping en die opdrag om eintlik van net te luister na waar die Here aan die werk is in ons wêreld, in ons gemeente, en om dan aan te sluit by dit wat die Here reeds mee besig is. So die kerkraad het spesifiek hierdie funksie en doel om geloofsonderscheidend te luister na waar die Here aan die werk is. Maar God is groter as instellings, as die kerk, as praktyke en strukture waar ons leef. En ons glo dat God ook strukture, en selfs die kerk, kan vernuwe, kan transformeer. En daarom het hierdie dinge nooit die laaste sê nie. Die wêreld en strukture, en selfs die kerk het nooit die laaste sê nie. Ons begin hier aan te sluit by dit wat God reeds aan die werk mee is. Ons is geroep, nie net die kerkraad, die alle mense, om 'n gebroke wêreld te kom herstel. En om in God se skepping te leef, soos wat hy van ons vra. Nou as hy van ons vra om op 'n bepaalde manier te leef, beteken ons moet luister wat hy vir ons sê. En hoe praat hy met ons? Hy praat met ons deur die Bybel, hy praat met ons deur ander mense, hy praat deur die Gees met ons. Vanoggend word lidmate in hierdie gemeente bevestig as ouderlinge en 'n diaken, en wanneer ons, julle, almal wat hier sit, getuies is daarvan, dan word ons herinner dat wanneer Jesus mense roep, hy sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Ons word ook herinner daarin, dat die Here deur sy Heilige Gees die heeltyd in sy kerk aan die werk bly. Die Gees is die krag wat ons toerus om ons bekwaam te maak, om die vaardighede te gee, om ons die krag en die liefde en genade en die woorde te gee, om sout en om lig in die wêreld te wees. As jy vraag maar, hoe moet 'n kerkraadslid se lewe lyk? Kerkraadslid moet iemand wees wat 'n lewende geloof het. Hulle moet ook die begeerte hê om vir die Here te werk, maar hulle moet ook gewillig en bekwaam wees om daarvoor toegerus te word. En verder moet so Amsterdam behoorsedelike lewenspyl handhaaf en in alle opsigte betroubaar wees. Ek gaan nou vra dat die kerkraad wat bevestig word vorentoe moet kom, en ek wil vra as julle vorentoe kom, dat julle ook julle hande in die doopbak sal steek, om julle self te herinner, dat die Here baie naby aan jou is, dat hy sy jou geroep het, en dat die Here self deur sy Gees vir jou bekwaam sal maak op hierdie dag. Ek wil vra dat Susie Haasbroek, Sandra Schmidt, Doopie Swart, en Karel Veer, dat julle vorentoe sal kom. Vat jy in die kant. Jy moet self besluit wie die ouderlinge en wie die diakens is nie. Ek gaan vir julle 'n paar vrae vra, wat eintlik net die uitnodiging van jou rug om te vra, is jy bereid om hierdie taak waartoe jy geroep is te aanvaar, en beloof jy om dit vir die beste van jou vermoë te doen. En as jy op jou senuwees is of onseker is, dan is dit goed, want jy doen dit nie as mens uit jou eie krag nie. Die Here self sal vir jou die krag gee en die wysheid gee om te doen dit waartoe die Here jou geroep het. En wanneer ons so luister na die vrae wat gevra word, dan moet julle as 'n gemeente ook hierna luister. Maar die taak waartoe hulle geroep word, is elkeen van julle se taak ook. En dis ook 'n taak waartoe ons geroep word om vir mekaar te bid en te ondersteun. Eerstens, is jy daarvan oortuig dat God self jou deur sy gemeente tot
geroep het. Tweedens ervaar jy die Ou en die Nuwe Testament, die Bybel, is die enigste onfeilbare woord van God. En as jy volkome leer van die verlossing. En verwerp jy alle deurne wat daarmee in stryd is. Derdens, beloof jy om jou ampt volgens hierdie leer getrou te vervul. Vierdens, beloof jy om tot eer van God te lewe en onderwerp jou in die kerk opsig en te. Wat is jou antwoord hierop? Sandra? Dompie? Carla? Susie? Gemeente, ek eerlijk omdraai. Dat hulle sien die lyk hulle van aan die profiel. Dit is ons dietste kerkraadslede. Ontvang hulle as gestuurdes van die Here en bid vir hulle. En maar werk ook saam met hulle, want die taak, die opdrag, die werkie wat vir hulle gegee is elkeen van julle is die taak. Terwyl hulle so staan, gaan ons lied 268 sing. Maar terwyl ons gaan sing, wil ek vir julle kinders vra, julle 'n belangrike werkie. As ons begin sing, dan moet julle elkeen vir die mense toe gaan, dan gee julle vir 'n drukkie gee. Weet jy hoe werk die drukkie? Een van julle gee nog my drukkie, dat ek sê of julle 'n drukkie kan gee. Dis hoe drukkie werk. Ag, ek het 'n drukkie. Ek besluit jy 'n drukkie gee. Wanneer jy vir hulle drukkie gee, dan herinner jy hulle eintlik vir hulle dat die Here Jesus vir hulle raak sien, en dat die Here vir hulle liefhet. En hulle is deel van hierdie geloofsfamilie. Goed. Kom ons staan. Nee, sit. Sit julle en dan sing ons hierdie seënbede terwyl die kinders vir die kerkraad elkeen 'n drukkie gee. Julle kan gaan sit en julle kan nou, daar's 'n verskriklik interessante aktiwiteit wat julle gaan doen. Ek wens eintlik ek kan dit ook saam met julle gaan doen, maar julle gaan nou van julle groepies gaan. Waar is die mense wat vir hulle moet help? Daar, en hulle Nel en wie's daai kant? En daar's kom Gregorius, die groot. Dankie julle. Vir die volgende 7 weke gaan ons saam nadink oor die tema van ons 7 weke reis, entrepreneurs van hoop. Ek was baie angstig geweest toe Marielle gesê het, ons gaan hierdie tema gebruik, want die woordjie entrepreneur kon ek nooit spel toe op skool was nie. Nog minder kan ek hom uitspreek, né? Sy sê hom 50 keer vinnig van 'n ry. Weet jy waar kom? Okay, entrepreneur. Okay, so daai woord net entrepreneurs van hoop. Wat beteken dit? Ons gaan 'n bietjie daaroor nadink. Maar dit is interessant dat hulle die tema hoop kies vir hierdie jaar. As ons mooi daaroor nadink, is hoop een van daardie kosbare bestanddele in die lewe wat baie meer werd is as skure vol geld en besittings. Mense sal tot die uiterste toe gaan vir net 'n klein bietjie hoop. En self ook aan 'n klein bietjie hoop mense merkwaardige dinge laat doen en glo. Dis, ek dink nie verniet dat Paulus juist kies wanneer hy die onverganklike bestanddele van 'n gelowige se lewe noem, dat hy sê geloof, hoop en liefde, hierdie 3. Ons leef in 'n wêreld, en ek dink veral vandag in 'n tyd in ons eie land, waarin hoop al hoe meer en meer lyk dit vir my taan. Die algemene gevoel onder mense is, wat
gesels, of sommer net na hulle kyk, is die van moedeloosheid, pessimisme en hooploosheid. Maar dis die taal wat gelowiges praat nie. Tog praat ons saam wanneer mense begin kla. Entrepreneurs van hoop is egter mense wat nuwe geleenthede raak sien. Daar waar daar vasgeloopheid is in jou eie lewe of in ander mense se lewe of in die wêreld, sien entrepreneurs van hoop nuwe geleenthede raak. Dis mense wat met 'n koninkryksperspektief of 'n koninkryksvisie leef. Dis mense wat leef, wat aktief deelneem aan transformasie en verandering, sodat die hemel reeds op aarde kan begin sigbaar word. Entrepreneurs van hoop weet hoe om vorentoe te gaan. Hoekom? Want hulle die plan. Hulle bly hoop wanneer ander mense hoop verloor het en hoop opgegee het. En hulle passie is aansteeklik. Ek gesels die week wat verby is met iemand wat in die hospitaal lê en sy sê merkwaardige ding. Sy sê vir my, sy bly ten spyte van omstandighede hardkoppig hoopvol. Is nie mooi nie? Sy bly hardkoppig hoopvol. Dit is die woordeskat van 'n gelowige. Dit is die taal wat disippels van die Here Jesus Christus praat. Dit is wat entrepreneurs van hoop glo en leef. My vraag aan myself en aan julle vanoggend is jy 'n entrepreneur van hoop of is jy 'n kenner op die gebied van kla en kern? Wil jy nie 'n entrepreneur van hoop word? Ek nooi jou uit om die volgende 7 weke saam met my op 'n reis te gaan waar ons leer en waar ons groei om entrepreneurs van hoop te word. Kom ons begin 'n nuwe taal aanleer. Kom ons kry 'n nuwe ingesteldheid, 'n nuwe prentjie, 'n nuwe visie. Nou waar kan 'n mens begin wanneer jy oor hierdie tema wil nadink? Ek het gedink, dit sal dalk 'n goeie plek wees as ons na iemand gaan soek wat die volmaakte voorbeeld van 'n entrepreneur van hoop was en is. Wie sal so 'n persoon wees? Die Here Jesus Christus. Jesus het ons geleer hoe lyk, hoe praat en hoe leef 'n entrepreneur van hoop. En ek dink 'n goeie plek om te begin in die Bybel om na te dink hieroor is juist by Jesus se geboorte aankondiging. So ek gaan vir ons vanoggend die eerste gedeelte gaan ek lees uit Lukas 2 en dan gaan julle sien hoe ek 'n storie vertel van die einde na die begin. So ons gaan 'n paar teksgedeeltes lees. Moenie angstig raak as jy nie vinnig genoeg die gedeeltes kry nie. Jy kan net rustig sit en daarna luister ook. Ons gaan uit Lukas lees, dan gaan ons uit Joshua lees en dan gaan ons uit Genesis lees. Maar julle kan rustig net daarna luister ook. Lukas 2 van vers 8. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag hou. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees en kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. Dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." En skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehaag het." Dis die woord van die Here. Ons besef nie 2000 jaar na Jesus se geboorte aankondiging hoe belangrik hierdie woorde destyds was. Want dit was 'n tyd toe die volk van Israel glad nie 'n koning gehad het nie. Meer nog, hulle is polities, ekonomies en sosiaal onderdruk deur heidene. Elke keer wanneer hulle moes betaal vir
kos, vir klere, tolgeld moes uithaal, moes hulle vaskyk teen die keiser se gesig op 'n muntstuk. Hulle hoop is ook verder gesteel wanneer hulle na die vervalle tempel toe moes gaan om daar te aanbid. Die eens trotse nasie in Israel is nou net 'n klomp Jode wat verag en gespot word deur die mense rondom hulle. Maar dan, een aand, net so buitekant Bethlehem, bring boodskappers van God vir 'n paar Joodse skaapwagters goeie nuus. Hulle bring hoop. Eintlik getuig die boodskap van die hoop wat gebore is in 'n stal. En dit word die begin van 'n nuwe verhaal van hoop. 'n Nuwe Testament word geskryf. En hierdie keer is die hoop nie net vir die Jode nie, dit is vir die hele wêreld. Die hoop is vir die hele aarde en vir die mense daarop vir wie God 'n welbehae het. My vraag aan myself is, het die skaapwagters dit regtig verstaan? Het Maria en Josef daar rondom 'n krib, het hulle regtig verstaan watter hoop daar die wêreld gekom het? En op 'n vreemde manier is hierdie begin van Jesus se lewe op aarde ook eintlik die einde van 'n ander verhaal. Want God se verhaal van hoop en redding begin nie by Jesus nie. Dit het lank reeds van tevore begin. Wanneer mense so terugblaai deur die Bybel, verby die profete, die kronieke, die konings, die wipplank ervarings van 'n ongehoorsame volk wat deur God uitgekies is, dan kom 'n mens by die begin van die verhaal. 'n Plek waar hulle hoopvol die toekoms saam met God kon aanpak. Ons ontdek ook dan, wanneer ons hierdie verhaal lees, dis eintlik ook die begin van ons verhaal. Nie net Israel se verhaal. Joshua, hoofstuk 5, vers 9 tot 12. Die Here het vir Joshua gesê, vandag het ek julle bevry van die smaad wat van Egipte se tyd af op julle is. Joshua het die plek toe Gilgal genoem. Dit is vandag nog die naam. Terwyl die Israeliete nog in Gilgal in kamp was, het hulle die Paasfees daar in die Jerigo vlakte gevier. Op die 14de van die maand, in die aand. Die oggend na Paasfees, presies op die dag, het hulle ongesmeurde brood en gebraaide koring van die opbrengs van die land geëet. Daardie oggend, toe hulle van die opbrengs van die land eet, het die manna weggebly. Daar was nie weer manna vir die Israeliete nie. Hulle daardie jaar van die land Kanaan se oes geëet. Na 40 jaar in 'n woestyn, lei Joshua die volk Israel in die beloofde land in. En hulle vier die Paasfees, 'n maaltyd wat hulle herinner aan 'n tyd toe hulle as slawe in Egipte gebly het. Dit was 'n maaltyd wat hulle herinner het aan bevryding, aan vryheid, verlossing. Dis eintlik die ete wat vir hulle hoop gegee het. Entrepreneurs van hoop sien en proe daardie boodskap in die maaltyd. Volgende Sondag het ons nagmaal. Entrepreneurs van hoop proe die tekens van die nagmaal ook die hoop. En van daardie tyd af sou die smaak van manna uit die monde van die Israeliete verdwyn. Uit hulle gedagtes uit, want God sal nie meer deur manna en kwartels vir hulle voed nie. Hulle ontvang die oes van die beloofde land. Kyk, vir so lank het hulle gehoop op hierdie dag, 'n dag waarop hulle hulle eie land sou kry. Vir so lank het hulle gehoop, kan ons nie net ophou om in tente te bly, dit op te slaan en te pak en te skuif nie. Ons wil huise bou. Na 40 jaar se hoop kan hulle uiteindelik op 'n plek kom waar hulle sê 'n nuwe toekoms het ons aangebreek. Maar ook dit was nie die begin van hulle verhaal nie. Genesis 50 vers 22. Josef het in Egipte gebly, hy en sy hele familie. Hy het 110 jaar oud geword. Hy het die kleinkinders van Efraim gesien
en hy kon nog die kinders van Manasse se seun Makir as sy eie aanneem. Josef het vir sy broers gesê, na my dood sal God na julle omsien, en hy sal julle uit hierdie land uit laat trek, na 'n land toe, wat hy beloof het met 'n eed aan Abraham, Isak en Jakob. Die verhaal wat begin het met 11 broers, wat deur jaloesie gedryf is om een van hulle eie broere as slaaf te verkoop, eindig met hierdie roerende verhaal van hoop. 'n Familie wat op die rand gestaan het van 'n hongersnood dood, staan op 'n plek waar hulle eie woonplek kan kry, wat gegee word deur hulle Josef slaaf broer, wat nou as 'n koning in die Farao se tempel diens doen. 'n Ongelooflike verhaal van hoop. Entrepreneurs van hoop sal hierdie verhaal van Josef lees en daarin God se hand raak sien. God se hand van sorg, God se hand van trou. Want in Josef se lewe sien ons hoe ontknoop alles om uiteindelik te sien hoe dat 'n gesin nie net gered word nie, maar hoe dat daar 'n nuwe geleentheid geskep word vir 'n volk om te groei daar in Egipte. Maar ook dit was nie die begin van die verhaal van hoop van Israel nie. Kom ons blaai na Genesis 17. Vers 1. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan hom verskyn en hom gesê, ek is God, die Almagtige. Lewe naby my en wees opreg. Ek sal my verbond met jou sluit en baie mense uit jou laat voortkom. Abraham het op sy knieë geval en toe sê God vir hom, dit is my verbond met jou. Jy sal die vader wees van 'n menigte nasies. Jy sal nie meer Abraham genoem word nie, jou naam sal Abraham wees, want ek maak jou die vader van baie nasies. En ek sal jou vrugbaar maak. Ek sal jou tot nasies maak, en konings sal uit jou voortkom. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. En dan blaai ons nog terug. Genesis 12. Die Here het vir Abraham gesê, trek ek jou land uit, weg van die mense en die familie af, na die land toe wat ek jou sal aanwys. Ek sal jou 'n groot nasie maak. Ek sal jou seën en jou 'n man van groot betekenis maak, en jy moet tot 'n seën wees. Ek sal seën wie jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. In jou sal al die volke van die aarde geseën wees. Abraham het weggetrek, gehoorsaam aan die woord van die Here, en Lot het saam met hom getrek. Abraham was 75 toe hy uit Haran weggetrek het. Die verhaal van hoop begin nie in die Nuwe Testament. Jesus word gebore in die huis van Dawid. Hy is deel van die stamboom van Jakob, Isak en Abraham. Die belofte van hoop vir die wêreld begin al reeds by Abraham. Wanneer God kies waar om met die boodskap van hoop te begin, dan kies God nie 'n nasie nie. God kies 'n mens. En dit kon enige mens gewees het. Maar die Here God kies 'n gelowige, Abraham. En die saad van hoop word geplant in 'n man en sy vrou wat kinderloos was op 'n ouderdom van 100 jaar. En die Here beloof 'n land vir Abraham en Sara en 'n nageslag so baie soos die sterre in die hemel. En dit is 'n belofte wat Abraham glo, al sien hy dit nie eers voordat hy sterf. Dit neem bykans 'n kwart eeu voordat Isak gebore word, nadat God die belofte gemaak het aan Abraham. En dit beneers van hoop, bly hoop,
al spot mense en al lag ander mense vir hulle. Hulle leef vanuit die bron van hoop. Ons leer vroeg reeds in die verhaal van hoop, dat entrepreneurs van hoop geroep is om ook vir ander tot seën te wees, wat nie net ontvang en hou nie, maar wat vir ander kom dien. En dit daag ons uit vandag, om sulke geleenthede te gaan soek. Waar kan ons vir ander mense tot seën wees? En wanneer ons dit gekry het, so te leef. Vanoggend het ons eintlik gesit en geluister en gekyk hoe kerkraadslede self bereid verklaar het om entrepreneurs van hoop te wees. Hulle is gehoorsaam aan die Here se roepstem. Hulle is bereid om te soek, te waag, na en in die koninkryk van die Here. Tog is dit mos nie net kerkraadslede wat entrepreneurs van hoop moet wees nie. In die verhaal van Abraham, Josef, Israel en Jesus se geboorte aankondiging herinner ons daarin dat die Here God na ons toe gekom het. Na elkeen van ons. Mag elkeen van ons die volgende 7 weke aanpak met die wete, God het jou nodig as entrepreneur van hoop. Jy is die verskil wat God in die wêreld wil maak. Dit begin met jou woorde, jou gesindheid, jou lewensingesteldheid. Kom waag dit saam met my die volgende 7 weke om 'n entrepreneur van hoop te word. Amen. Here, U het gesien toe die wêreld hoop verloor het. En toe het U 'n mens geword. Here, U hoor wanneer ek hoop verloor en U stuur mense om my te bemoedig. Here, U weet wat ek nodig het wanneer die wêreld my moedeloos maak. En daarom is die Heilige Gees daar om my te lei en om my te troos. Here, ons bid dat U ons sal seën ook op hierdie reis oor die volgende 7 weke met waagmoed, met genade en liefde, sodat ons entrepreneurs van hoop sal word wat met integriteit kan leef. Ons bid dit as kinders van 'n genadige drie-enige God. Amen. Ons kry 'n geleentheid waarin ons die Here kan dank en loof met ons offers gaan. Na afloop van erediens nou gaan ons by mekaar kom hier agter, ons lekker verder saam kuier, waar ons iets moet drink, iets om te
eet. Daar was nog iets wat ek gesê het. Die belydenisgroep kom die landse by mekaar, so julle moet net lang kyk, kry jy sommer net ietsie dan van ons daar saam gesels, dit gaan nie lank wees nie. Nou was nog iets wat ek nog gesê het. Onthou die boekies is hier voor, dan die Rina, verjaar die week, sien ek. So almal word uitgenooi na partytjie toe, die heel begin ek. Nee, die heel dag. Dan moet ek verjaar. Goed, daar is nog 15 minute wat ek moet praat. Louis kan ons stadig die laaste lied speel. Ons sluit af met lied 488 vers 1, 5, 1, 4 en 5. Die 5de vers is 'n bietjie langer, so jy kan sien uit 'n reeltjie wat by. Ons bly staan vir die seën en na die seën sing ons vonk lied 38 en daarna gaan ons net lekker saam verder kyk. Dat die hoop na die wêreld gekom het en dat jy ook 'n agent van God se hoop is en moet gaan wees. En dat die Here self vir jou daarmee sal help. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en Moeder en die intieme nabyheid en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is nou en sal elke liewe oomblik van jou lewe met jou wees.